Hallo maatjies, baie welkom. Dis Tannie Andrée. En my naam is Lize. En dis tyd vir My tyd met Jesus. Ons storie vandag se naam is Is jy daar? Wie praat nou? Paulus het 2 klein koppies gevat en hy het 'n gaatjie in die onderkant. Toe het hy 'n 6 meter stuk touw gevat en een kant in die een koppie vasgemaak en die ander een aan die ander koppie. Op hierdie manier sou die touwtjie binne in die koppies vasbly. Hy het toe een van die koppies vir sy pappa gegee en toe stap hulle so 'n paar tree van mekaar af weg totdat die touwtjie styf getrek is. Wanneer hulle met mekaar wou praat, as 'n speelietjie, het hulle saggies in die koppie ingepraat en dan het die ander persoon die koppie teen hulle oorgesit. En weet jy wat? Hulle kon hoor wat mekaar sê. Lize, het jy al ooit so iets probeer? Nee. Nee, ek dink ons moet dit bietjie probeer sodat jy kan sien hoe dit werk. Nou, as ons met God wou praat, is daar ook so 'n touwtjie. Hy is onsigbaar, maar dis baie sterker as net 'n gewone touw. Lize, sal jy vir ons bid en vir die Here dankie sê dat hy altyd luister en ons gebede antwoord? Liewe Jesus, dankie dat U altyd hier so by ons is en dat hy ons gebede antwoord in U naam. Amen. Amen. Ons Bybelvers kom vandag uit Jeremia 7 vers 23 en dit sê: Wees aan my gehoorsaam. Dankie maatjies dat julle saam geluister het. Ek sien julle volgende keer in My tyd met Jesus. Tata.